lewe met een rede bedienen, word moontlik gemaakt dier die vriendelike eienaars en personeel van die volgende besighede. Ah, dit is wonderlik dat ons weer op hierdie manier kan saamkuier en dankie dat jy ingeskakel is. Dis tyd om weer te praat oor 'n deel van die hele ding van ek en jy wat met God se rede lewe. Ja, ek en jy is geskep om met 'n goddelike rede te leef. Ons bestaan nie net nie, ons is nie net nie. Ons, mag ek sê, ons survive nie net nie, of ons hoef nie net te survive nie. Ons kan met God se rede lewe. Wow, dis hoekom God ons uitgedink het, dis hoekom God ons geskep het. Nou, voordat ek met jou een bietjie deel waar ons vandag gesels, wil ek som net iets vir jou herinner, as jy dalk daar sit en daar is goed iets op jou hart, wat jy sê, ek wens as iemand wat saam met my sal bid, jy het die nommer, die gebedsnommer daar op die skerm, 083-447-2603, en wil jy nie asseblief daar een gebedsversoek vir ons stuur nie, stuur dit met 'n WhatsApp of met 'n SMS, en ons gaan vir jou, ons tree verseker vir jou in. So, as jy gaan die nommer deur in tyd op die skerm sien, so stuur vir ons een gebedsversoek, selfde met as jy die gedagte van die week op 'n maandagochtend per e-pos wil ontvang, stuur dan vir ons jou e-posadres na dieselfde nommer toe. En dan wil ek ook sommer net herinner, Facebook, jy, ons is lekker aan die gang met Facebook, Lewe met 'n Rede se Facebookblad, so as jy nog nie op Lewe met 'n Rede se Facebookblad ingegaan het en het gelike het nie, asseblief word deel van hierdie groep, op 'n maandag kuier ons lekker saam met 'n gedagte van die week en hierdie week verder gebeur daar ook groot goedheids. En hierdie program word ook op 'n stadium op die Facebook geplaas. So as jy hom dalk gemis het, dan kan jy hom op Facebook sien. Maar, waaroor praat ons vandag? Vandag gesels ons oor 'n ding waar ons eintlik vir so paar weke gaan kuier. Maar voordat ek vir jou sê waar ons praat, kom ek vertel iets waar die gedagte ontstaan het. Ruk terug sit ek in 'n koffiewinkel en ek wag vir my vrou en ons het 'n afspraak gehad, so nou wag ek is bietjie vroeg. En terwyl ek nou vir haar rustig sit en wag, hou ek die mense dop en ag, dis my altyd 'n heerlike lekkerte om so na die mense te kyk en hulle dop te hou. En daar's 'n klomp verskillende mense wat verby die koffiewinkel beweeg. Party is haastig en jy weet, jy kan sien hulle is gefokus en hulle is so met hierdie drafstap is hulle op pad. Mens weet nie, kom hulle van die afspraak af of is hulle op pad na afspraak nie, maar jy sien, hierdie ouens is haastig. Die ander ouens stap weer rustig en hulle kyk hier en stop daar en so stap hulle rustig. Party stap met kieries en dit gaan maar stadig. Ander kom weer met stootkarretjies verby met kleintjies in. En ander stap weer lekker hand aan hand en gesels en so is dit klomp verskillende mense en ek hou hulle so dop en dis vir my te heerlik. Maar daar tref iets my. En dis asof dit by so af tussen die oë slaan en ek kyk so en ek sê maar ek hou nou hierdie mense dop, maar wanneer laas het ek regtig 'n glimlag gesien? Die ouens wat met die kieries loop is gefokus en die ouens wat haastig is, is daar soeke frons op die voorkop en ja, is eintlik bitter min mense wat ek gesien het wat sommer net lyk asof hulle die lewe geniet en asof hulle spontaan net 'n glimlag het en nee, is eerder asof ouens so 'n bietjie suur is. En nou wil ek dadelik sê, dis mos nou nie te sê, dit is so nie, partykeer is jy net so half in 'n gefokuste atmosfeer en jy moet konsentreer, dan gaan jy mos nou nie te veel glimlag nie, maar ek het toch daaroor, dit het my toch laat wonder. En ek het so by myself gedink, sjoe, ervaar ons nog regtig die volheid van lewe? Ervaar ons nog die Johannes 10:10 lewe? Die Jesus wat gesê het, ek het gekom om vir hulle die lewe te gee en dit in oorvloed.
ervaar ons dit nog, of het dit so bietjie min geraak? Ja, het ons so bietjie iets van die vreugde, van die lewe verloor. En dis waar ons so vir 'n paar weke gaan gesels, en ek wil dit sommer noem, vier die lewe. Vier die lewe. Nou, vandag gaan ons so bietjie oor die negatiewe deel praat. Ons gaan ons nou, omdat het 'n reeks is, gaan ons weer oor die mooi goed uitpraat, so ons gaan by die mooi goed uitkom vandag, so bietjie by die slegte goed stilstaan, maar dis belangrik so dat ons net bietjie anders kan kyk en kan sien gevaar, want ek het vir myself gevra, as ons dink aan toe God geskep het, toe God geskep en hy het gekyk en hy het gesê, joe, maar dis goed, alles is goed, dis wonderlik, waar het dan verkeerd geloop? Waar het verkeerd geloop dat God alles so wonderlik geskep het en vandag stap ons deur die strate of deur 'n winkelsentrum en die lewe is swaar en ons is morbied en ons geniet min van die lewe. Waar het verkeerd geloop? En om daai vraag te antwoord is dit tog belangrik. Is dit tog belangrik dat ons teruggaan na die begin toe, en nou verwys ek spesifiek na Genesis 3. Genesis 3 waar ons lees van die versoeking, of nie versoeking nie, waar die sondeval, waar Satan vir Adam en vir Eva by punt gebring het, waar hulle, ja, die verkeerde vrug geëet het, ne? Ons moet bietjie teruggaan soon toe. Maar dink 'n bietjie net daaroor, voordat ons bietjie in fokus op daai gedeelte, dink 'n bietjie oor daai gebeure. Hoekom het Eva daai vrug gevat? As Satan dan nou vir haar sou gesê, hoor jy Eva, vat hierdie vrug, hap hom en vir altyd gaan die mensdom dan nou siekte hê en dood beleef en bekommernisse hê en al hierdie slegte goedheid op en alles gaan reg of alles gaan verkeerd wees van nou af. Sou Eva dan gehap het? Natuurlik nie. So hoekom het sy? Hoekom het sy daai vrug gehap? Wat het Satan gedoen? Weet julle wat Satan gedoen het? Satan het net gekom en 'n klein verskuiwing gemaak. Satan het net gekom en gesê, hy het nie gesê, Eva hap en jy gaan dood beleef en seer en pyn en al hierdie goed het sê. Al wat hy gesê het is, Eva, jy is nou so op God gefokus. Maar kyk 'n bietjie, skuif jou fokus net 'n bietjie. Sien jouself ook raak. Wat wil jy hê? Wat is vir jou lekker, Eva? Dis al wat hy gedoen het. So al wat Eva gedoen het, is sy het na eers na God gekyk en gesê, wow, en in hierdie wonderlike verhouding met God en leef naby God. En toe Satan sê, toe draai sy net so klein bietjie en sy sê, maar ek is ook hier en wat wil ek? En wat gaan vir my lekker wees, en hoe wil ek dinge doen? En hoor jy hoe baie van, nee wacht, kom ek sê dit anders, weet jy hoeveel van myself hoor ek as ek dit sê? Want dit is een van die grootste krisisse wat vandag nog gebeur. Dit is wat baie keer ons wêreld verander, van 'n wêreld wat so mooi kan wees, na 'n wêreld van stikkendheid en seer, want almal is besig om so 'n bietjie soeps na binne te draai, en ons raak selfsugtig, en ons raak eie gerig, dit gaan net oor ons, en elkeen wil net sy eie behoeftes en sy eie begeertes bevredig, in plaas van om op God gefokus te wees, net 'n klein swaaikie na, wat wil ek? Is dit wat God wil hê, ook wat ek wil hê? En daar kom die sondeval. Daar kom die groot moeilikheid, die oomblik toe Eva haar fokus skuif. Nou dit was in Eva se geval so, maar weet julle, dit het nog vandag glad nie verander nie. Dink maar aan verhoudings.
Hoeveel verskeerde verhoudings is daar omdat mense na binne gerig is? Hoeveel huwelike is aan flarde omdat dit net gaan oor my en ek sal doen wat ek wil? Ek gesels nou die dag weer met 'n persoon wat in trane is oor hulle huwelik en is net omdat daar soveel selfsug is, soveel na binne gerigtheid, glad nie 'n gefokusheid op die maat nie, nie gefokusheid op God nie, glad nie, net 'n gefokusheid op my. Stikkende huwelike, stikkende gesinsverhoudings tussen ouers en kinders en kinders en ouers, want dit gaan oor my. Hoeveel verskeurde verhoudings is daar in die werkplek? Hoeveel verskeurde verhoudings is daar in die samelewings, net omdat ons joeps na binne draai en het gaan net oor my. Soos dit wat Satan daai tyd gedoen het, kry hy vandag nog reg. So dit is nogal een van die goedheid wat ons vir mekaar moet sê. As ons die ware lewe wil leef, as ons die oorvloed van lewe wil leef, dan moet ons hierdie fokus wat op my gerig is, moet ons weer herstel. En waar is die herstel? Nie na my mense rondom my nie, dit gaan volg, maar die eerste fokus vir herstel is weer om te fokus op God, soos wat dit was. So as ek en as jy werklik die lewe wil vier en die oorvloed van lewe wil hê, vra vir jouself, op wie is ek regtig gefokus? Op God of op die eie ek? Maar dan gaan dit verder. Die oomblik toe Adam en Eva hulle fokus skuif na wat wil ek en hoe wil ek dit hê, toe daar sekere dinge verkeerd geloop. Rick Warren skryf in sy baie, baie bekende boek Doelgerigte Lewe, skryf hy dat Satan het 'n sekere strategie gehad. En as ons hierdie strategie bietjie mooi uiteensit en ons kyk na vandag, dan sien ons sy strategie om ons fokus te skuif het nog nooit verander nie. Wat is sy strategie? Dis soos vier goedheids wat Rick Warren uithaal. Die eerste ding, Rick Warren praat van die begeerte. Satan skep in Eva, of nie skep nie, net God kan skep, maar Satan kom en hy maak 'n begeerte in Eva wakker. Nou waar is Eva op hierdie stadium? Dink 'n bietjie. Natuurlik, sy is in die paradys. So alles is perfek. Alles is mooi. Daar's niks wat lelik is nie, daar's niks wat buite plek is nie, daar's niks wat sy kan sê ek wens dit was anders nie. So alles is perfek. En tog kom Satan en hy kry haar op 'n punt dat sy sê: "Sjoe, maar dit sou tog lekker gewees het. Dit sou tog lekker gewees het as dit anders was." So Satan kry dit reg dat Eva nie tevrede is met die ruimte waarbinne sy woon nie. En is dit nie wat baie keer gebeur nie? Ons leef en ons gaan aan en ons opereer, maar hoeveel van ons ongelukkigheid en ons bekommernisse en hierdie goedheid die binnenkant wat so vreed kom vanuit hierdie van, joh, dit sou toch lekker gewees het as dit anders was. As ek nou maar net 'n bietjie 'n groter huis gehad het, as ek net 'n bietjie 'n nuwer kar gehad het, as ek net 'n bietjie meer geld in die bank gehad het, as my kinders dalk net 'n bietjie soeter was, of as dit, of as dat, of ach man, ons kan so lank opnoem, van dat ons lewe, en dit gaan eintlik goed, maar ons is net nie heeltemal tevrede nie. Die Engelse praat van content. Ons is net nie tevrede met die ruimte waarin ons leef nie. Ons begeer altyd 'n bietjie meer. Kan jy sien hoekom ons baie keer so ongelukkig is? Hoekom ons baie keer so die wonder van die lewe mis? Omdat ons, soos wat Satan daai tyd vir Eva laat val het, so val ons vandag nog deur te begeer. En dis nie noodwendig groot goed nie. Is nie noodwendig hierdie selfs verkeerde goed nie. Maar ons is net nie tevrede nie. Ons het net nie 'n rustigheid in ons binne nie, want ons hunker na meer. Ons is heeltyd besig om te hunker na meer. En is daai hunkering in jou,
die begeer in jou, dalk een van die redes, hoekom jy so 'n bietjie iets van die volheid van lewe mis. Ek weet in my lewe is dit baie keer so, dat ek kom agter, ek kyk na mense en ek sê, "Sjoe, dit sou dan lekker gewees het. Jo, ek wens ek was so." Hè? Jy ook so? Dis die eerste ding, die eerste manier wat Satan gebruik. Die tweede ding is twyfel. Gaan lees daai gedeelte weer. Is dit nie ongelooflik wat Satan doen? Eigenlijk ongelooflik slinks wat Satan doen. Hy benader vir Eva so sagkens en hy sê, is dit regtig so dat God gesê het? Nou, hy weet mos, hy weet dis wat God gesê het. Maar hy plant nie daai stukkie twyfel. Hy plant nie daai dat Eva sê, jy weet jy, ja, dit is, hoor jy die twyfel? En dis precies wat hy doen. Hy saai daai twyfel in ons lewe, hy plant dit in ons lewe, en dat ons net so bietjie wonder. Jo, baie keer kry jy dit nie in my lewe reg. Gaan God regtig vir jou sorg? Gaan God in hierdie moeilikheid regtig deurkom? Gaan God regtig uitkoms gee? Het God regtig vir jou lief? Jy doen soveel sonde nog, kan God jou regtig vergewe? Né? Hoor jy hoeveel, en ek weet nie of dit in jou geval so is nie, maar vir my verseker, maar al hierdie goedheid is net om te sê, jong, ek wil dit nie sê nie, maar dink net 'n bietjie daaroor. Hoeveel twyfel plaas Satan in mense se koppe en kinders van God se koppe om hulle fokus net so bietjie af te haal van God af en te begin twyfel. Te begin twyfel aan wie God is. Ons kyk na mekaar en ons twyfel in mekaar. Weet julle, dit is een ding, en ag, dit is miskien 'n gesels vir 'n ander keer, maar ons as gelowiges betwyfel mekaar so baie keer. Ons kyk en ons sê, ek wonder wat is daai een se motief regtig. Ons het soveel twyfel in ons binneste. Daar's soveel gedagtes van twyfel by ons. Dis die tweede ding. Die derde ding waarvan Rick Warren praat, is hy praat van verblind. Satan kom en verblind ons. Nou wat doen hy? Dink 'n bietjie aan die gedeelte, die hoofstuk van die sondeval. Hy kom en hy sê vir Eva, God het nou dit gesê, maar weet jy, dis nie regtig so nie. Dit sal nie so erg wees nie. Nee, weet jy Eva, kom ons stel dit net reg. Hy skets 'n ander prentjie. Hy skets 'n vals prentjie. Hy sê vir Eva, dit wat God gesê, ag nee Eva, kom ons maak dit bietjie saggies. Kom ons, jy gaan net kennis hê van, jy gaan net soos, jou oog gaan net oop gaan. Jy gaan net soos God wees. Ag, dit is nie so erg nie. Hoeveel van ons lewens is al op daai manier verwoes? Gesels so ruk terug met tieners waar die dogter swanger geraak het. En in trane sê sy, oom, ek het nooit gedink dit sal met my gebeur. Ons het geweet, dit is 'n verkeerde ding, maar ons het gedink, ons het ons nou mekaar lief. Dit kan nie so erg wees nie. En op die ou end is dit 'n ding wat hulle lewe totaal en al in 'n ander rigting stuur. Jare terug was ek betrokke by ouens wat veral alkoholverslaafd is of was, en nou sit en luister ek, en keer op keer sê hulle in die groep vir mekaar, sê hulle, ons het gedink ons kan ons drank hanteer. Ons het gesê, nee wat, bring, ek is groot, ek kan die dinge doen, ek kan maar drink. En op 'n stadium
is die alcohol so'n baas. Ouens wat rook, hoeveel keer hoor jy ouens wat sê, en moet my nou nie verkeerd hoor nie, dan met drink en rook en so, ek bedoel nie, dit is hierdie doodsondes en God kan jou nie vergewe en al hierdie goed nie. Al wat ek sê is, dis maniere waarop Satan vir ons gevangen neem. Ouens wat sê, kinders, ek rook een bietjie, maar ek sal nooit wat slaaf raak nie. Famous last word. Ouens wat in buitenegtelike verhoudings is, wat sê, ach, jy weet jy, dit begin as een baie onskuldige flirtasie. En nou is my gesin vernietig. So baie goed het begin, waar Satan sê, ach, sal dit rarig so erg wees. Die laaste ding wat Satan dan nou doen, om ons focus te skuif, is die hele ding van ongehoorzaamheid. Al hierdie goedheid loop uit op ongehoorzaamheid, waar Eva eets gaan, en sy vat die vrug wat God gesê het, jy moet nie, en sy help hom, en sy gee vir Adam, en hy vat hom, en hy help hom. En dis precies wat Satan wil hee. So al hierdie goedheid so opbou, hy draai ons focus weg van God af, hy verblind ons, hy laat ons twyfel, hy plant sulke begeertes in ons, net om by een punt te kom te sê, asseblief kies, want dis wat ongehoorzaamheid is, kies teen God, kies vir jouself, en eindelijk op die eind weet ons, dis vir Satan. So kies teen God. En elke keer, as ons teen God kies, dan mis ons die ware, volkome oorvloed van lewe. Sê vir julle hoe slinkse Satan. Sy groot ding in die lewe is om vir ons te vernietig en dat ons die vernietiging ervaar in plaas van die oorvloed van lewe. So hy wil hy ons moet wegdraai van God af, want God is die lewe, God is die oorvloed van lewe, maar hy wil hy ons moet wegdraai van God af en ons moet sê, wow, ons kies teen God, ons is ongehoorzaam, want dan weet hy, dan vernietig hy ons. So ek en jy, ons moet vir mekaar sê, kom ons kom terug en sê, God, en daarover gaan ons volgende week praat, Jesus het gekom vir ons vry te maak, Jesus het gekom vir ons die lewe te gee, Jesus het vir ons die bande kom breek, al wat ons moet doen is, ons moet terugdraai na Jesus toe en sê, Here, U is ons focus, U is die een wat die ware lewe is, en ons wil dit vir niks verruil nie. Ek wil nie my focus skuif na myself nie. Ek wil nie hierdie begeertes dat dit groei in my nie. Ek wil nie twyfel in God nie. Ek wil nie die valse prentjies van Satan sien nie. Ek wil nie teen God kies en ongehoorzaam wees nie. Nou, liewe vriende, dit was ons eerste gesels oor vier die lewe. Volgende week, moet nie mis nie, want dan praat ons verder. Lewe met 'n rede bediening word moontlik gemaak deur die vriendelike eienaars en personeel van die volgende besighede: